Hallo almal. Ek wil net hierso so vir julle weer 'n paar goed te sê. Ek het die voorreg om hierdie saal van Helena van Trail Saddles 'n bietjie uit te toets. Ek wil, voor ek enigiets verder oor die saal sê, wil ek net vir julle so vinnig verduidelik, die meeste western saals deesdae in Suid-Afrika se saalbome word van glasvesel gemaak. Hy het wande buiteom en hy's hol binne. So Helena hulle het nou 'n reeks saals ingekry. Nou die saals, ek dink as in die reeks is daar, dink ek, 5 van hulle, waarvan hierdie ene een is. So daar's nog 4 ander in die reeks wat julle na kan kyk. So hierdie saal en die ander se saalboom is van polymer gemaak. Nou die bietjie wat ek weet van polymer is dit is 'n klomp molekules, klein molekules wat in 'n laboratorium bymekaar gesit word en die molekules word dan saamgevoeg en dan word hulle volgens 'n sekere sterkte, vir wat die doel ook al is, word hulle gemaak. En so hierdie hele reeks saals van die Helena, die Long Rider Collection se bome, is almal van polymer en julle sal ook voel hy's 'n bietjie swaarder, maar gewig sê altyd dis 'n ongelooflike sterk saalboom. En die rede hoekom ek kan sê, ek weet die Checkers sakkies en die Pick n Pay sakkies wat ons mee ons kruideniers mee dra met daai dun wandjies is ook 'n polymer mengsel en ek het al agtergekom jy kan 5 kg in daai sakkie sit en met hom 'n kar toe stap en hy skeur nie. So hierdie hele soliede ding is van polymer en ons weet dat dit 'n ongelooflike goeie en sterk saalboom gaan wees. Dan wil ek bietjie verder praat oor die saal. Ek het hom hierso op Maddox. Maddox is 'n Percheron boerperdkruis, so dit is 'n redelike groot geboude tipe perd en hierdie saal word geadverteer vir groter tipe perde. As Loanay vir my net hier voor gou kan omkom, dan kan ek hier vir julle wys. Ek het hom nou hier op Maddox en kyk hierdie baie lekker kleurings wat hy hierso het en wat ek baie baie van hou. En terwyl Loanay dan nou sommer hier is, kan sy so bietjie oorkom en ek het nou so bietjie op die saal gesit en so entjie gery. Sy pocket hier agter is ongelooflik. Dit voel of my agtersteewe, as hulle hier in is, dan kan ek sommer voel dit werk vir my en dit is ontsettend gemaklik. Dan 'n baie ander groot voordeel van hierdie saal volgens my, hulle brand dit as Argentynse kalfleer wat baie baie sterk is en van die begin af al sommer redelik sag is. So die saal het nie baie tyd nodig om ingery te word en sulke tipe van goed nie. Op hierdie stadium, die bietjie wat ek nou met hom te doen gehad het, is ek ongelooflik positief oor hierdie saal en soos ek sê vir die ander mense, daar's nog 4 in die reeks wat almal verskillend lyk en verskillende doele het. Iets wat ek dalk nou nagelaat het oor hierdie saal. Baie keer hoor jy by die plek wat jy gaan koop, dit is 'n roper, maar dit is nie noodwendig 'n roper nie. Hierdie saal word gebrand dat dit 'n regte roper is, so hy het reinforcing hier binne in, staal yster reinforcing. Dis hoekom hy hierdie lekker kort horn het vir die roping. En vir my wat baie perd ry, is dit ook baie gemaklik, want baie keer as die horn of die baie lank is vir my hierso, dan is dit partykeer bietjie ongemaklik. So behalwe dat hierdie saal 'n roper is, is hy ongelooflik gemaklik en hy pas die perd baie baie goed. So wat ek gaan doen is ek gaan nou-nou weer vir julle nog 'n vinnige videoetjie stuur waar ek hierdie saal sommer op 'n aanvanklike heeltemal 'n kleiner perdjie gaan sit. En dan kan ons kyk hoe pas hy daarop. OK, ek het hom nou gehad op Maddox wat 'n groot geboude perd is en ek het hom nou hier op Chappies wat 'n gemiddelde geboude perd is. Ek sou Chappies is 'n boerperd, nooit gedag of kruis en soos julle kan sien, pas hierdie saal omtrent op Chappies presies soos wat hy op Maddox gepas het. Hierdie alles is mooi lekker styf teen die kante, al is Chappies 'n bietjie 'n kleiner, smaller perd. En iets wat ek nou nagelaat het om te sê, wat ek agterkom van hierdie saal wat ek baie baie van hou, hy's regtig waar baie close contact. Jy sit baie baie naby aan jou perd se rug en ja, soos almal weet, dis baie goed vir jou balans hoe nader jy. aan jou perd se rug kan sit. En dan wil ek hê Loanay moet net weer so omstap hier van voor af. Hier kan ek weer vir julle verduidelik, ek het dieselfde saalkleed hier op wat op Maddox was. Nou is hy op Chappies, die saal is vasgetrek en kyk hierso wat se clearance is hier nog steeds. Al is dit 'n saal met 'n redelike groot baar en iets wat ek nie nou gaan verduidelik of gaan wys nie, maar ek kan vir julle sê wat ek baie keer doen, omdat ons 3, 4, 5, 6 perde ry om die beurt op die plaas, kan ek nie vir elke perd 'n saal koop nie. So wanneer ek so 'n geval het soos hierdie, wat nou nie 'n probleem is nie, maar kom ons sê ek ry nog 'n kleiner perd, dan sit ek net nog 'n saalkleedjie op, 'n dunner ene, sit ek hom bo oor hierdie een en dan sal jy weer jou clearance hê hierso wat jy wil hê. So ek is baie baie beïndruk met hierdie saal. Baie dankie.